Prys sy wonderlike naam. Dankie dat u my vir so paar oomblikke verdraai het terwyl ek bietjie net gesing het. Ek waardeer dit uit my hart uit. Nou, vanmôre wil ek graag en ek wil weer eens baie dankie sê pastoor en oom en pastoor en almal pastoor en almal dankie vir julle vir dat ons hier mag wees. Dankie dat julle ons so wonderlik ontvang. En vanmôre is my pa ook saam met ons. Hy sit ook agter my vrou en weer eens ons spanslid en twee van my twee kindertjies, my enigste twee seentjies. En dis wonderlik om weer saam met u te mag wees môre. En as jy Bybel het en ek hoop jy die Bybel saamgebring, blaai bietjie na die boek van Jeremia toe, die boek van Jeremia. Maak sommer daar in hoofstuk 1 oop. Nou, ek gaan vanmôre soos die Here lei en soos die Here dit toelaat bietjie teaching gee. Ek het vrijdag aand so gepreek dat ek tot gister nog gesukkel het in my stem. En maar vanmôre wil ek graag 'n bietjie teaching gee, iets wat die Here baie swaar op my hart lê. Iets wat baie wat ek glo die Here wil sê. En as ek hierdie boodskap 'n titel kan gee, sal ek dit noem, maar wat sal julle doen aan die einde daarvan? Maar wat sal julle doen aan die einde daarvan? Die Here sê dit vir sy volk, maar wat sal julle doen aan die einde daarvan? Hoekom sê die Here dit vir sy volk? Om vir 'n bietjie agtergrondkennis te gee oor Jeremia. Jeremia wat omtrent in 625 voor Christus geprofeteer het, het sy bediening begin, het sy roeping ontvang in die tyd van Josia. Nou Josia, as jy die woord van die Here gaan lees, sal jy sien dat Josia was 'n goddelike koning. Josia was 'n man wat God gedien het met sy hele hart. Die Bybel sê daar was geen koning soos hy wat hom na die Here toe bekeer het met sy hele hart, met al sy krag. Hy het die klippilare afgebreek en die hoogtes het hy afgeskaf en die baalgode het hy omgegooi en stikkend gestamp en hy het regtig rondgegaan en die land skoon gemaak van afgodsdiens. Hy het ook onder andere het hy die priesters wat gebruik was vir die hemelse aanbidding vir die afgode, dis maar afgode diens, het hy opgegrawe en hulle gebeendere verbrand. Hy het die perde wat selfs daarvoor gebruik was gedood, sê die woord van die Here, en hy het hom met alles na die Here toe bekeer. Hy was die koning van Juda gewees, hierdie Josia. En maar is ongelukkig en is so ongelukkig. Ongeluk is dat ongelukkig het sy die reformatie, as ek het so, in so sulke woorde mag uitdruk, het net so lank soos hy gehou. Want toe hy sterf en sy seun staan weer op, toes alles weer back to square one. Toes die afgodsdiens weer in en alles. En Jeremia het sy roeping ontvang in die tyd dat koning Josia geleef het. Nou moet jy vir jouself hierdie indink wat ek nou vir u sê. Jeremia begin om dinge te sê, dinge te preek. Kom ons sê, ek weet nie presies wanneer, niemand weet presies wanneer het was nie, maar definitief het hy sy roeping ontvang tydens die dae van Josia, sê die woord van die Here. Jeremia was die seun van 'n priester gewees. En Jeremia was maar 'n jong seun. Party skooliere sê hy was 13 jaar oud, ander sê hy was 17 jaar oud, maar hy was 'n tiener seun toe die woord van die Here na hom toe kom en die Here sê vir hom dat ek het jou afgesonder van die moederskoot af om jou te maak 'n profeet vir die nasies en my woorde in jou mond sal vuur wees en hulle hout. En die Here sê moenie vir hulle bang wees nie. Moenie vir hulle skrik wees nie. Gaan uit en doen wat ek vir jou sê, profeteer wat ek vir jou sê. Moenie worry nie, ek sal jou elke keer uitred. Ek sal jou verlos. En Jeremia het eers gemurmureer 'n bietjie en gesê, maar Here, ek is te jong en ek mag gaan kyk wanneer ook al die Here manne groep het soos Moses en Gideon en so aan en Jeremia en Jesaja, dan almal eers 'n verskoning gehad. Hoekom wil nie vir die Here werk nie? Nee, Here, ek vloek. Ja, Here, ek het onrein lippe. Die ander ene sê nee, Here, ek hakkel. Die ander ene sê Here dit en die ander, maar almal het 'n verskoning. Maar as God sy hand op jou lewe gesit het, kom ek sê vir jou, as jy 'n man van God is en die Here plaas jou sy hand op jou lewe 'n roeping, jy kan doen wat jy wil, jy kan nie van daai roeping weghardloop nie. Jy kan nie van daai roeping weghardloop nie. Jy kan God verlaat.
maar jy sal nooit van die roeping af weg, dit sal jou altyd die binnenkant jou bly, jy weet jy het die taak om te doen, jy weet jy het iets waarvoor God jou geroep het, al gaan maak jy het, al gebeur wat, jy weet God het met jou, het een plan vir jou leven, jy weet het, en hy, ons lees van hier die Jeremia, dat hy het gegaan, en hy het begin om te profeteer, en hy was, hy, as jy die woorde lees wat hy gesê het, hy was baie regheid in sy profesie, en ek wil een ding, jy moet een ding verstaan, jy is nie te jonk of te oud, om deur God gebruik te word nie, die Here kan jou gebruik, wanneer ook al, as jy net jou hart sal oopmaak en sê, Here, gebruik my waar jy wil, hoe jy wil, waar, al is het net om my werkers te bedien, en hulle na jy toe te lei, jy weet, wat ook al die geval mag wees, maar laat God jou gebruik, soos wat hy wil, want allemaal van ons kan iets doen, om die koninkryk van God uit te brei, ons allemaal, God het jou nie geroep, wat die kind van die Here is, om passief te wees nie, maar actief te wees, gaan dan jy en maak disciples, amen. En hy toe gegaan en hy het as 'n jong seun, sien bykie hierdie prentjie, 'n jong seentjie, gaan hy, 'n jong seun, 'n tiener seun, gaan hy, en hy die woord van die Here sê, God het hom gestuur, hy het gesê, gaan staan in die middel, gaan in Jerusalem in, en roep hier die woorde uit, en hy het begin profeteer, en jy kan bykie gaan lees in die klaagliedere van Jeremia, wat hy alles geskryf het, hy het ook nie makkelijk gehad nie, want die volk het met hom gespot, en om, hy weet al hierdie dinge, maar hy het ook nie makkelijk gehad nie, maar hy het getrou geblei aan die Here tot die einde toe, hy het getrou geblei aan God, selfs toe hy weggevoer is en so aan, maar ons sien dat toe die Here hom roep, en die Here sê vir hom, begin en gaan in die strate van Jerusalem en hy begin te preek, gaan hy, en hy begin te profeteer. Nou, Israel in hierdie tyd, soos ek sê, die tyd toe hy sy roeping ontvang was, tydens die dae van Josia, sê die woord van die Here. Maar wanneer hy begin profeteer, is ek nie 100% seker van nie, maar wat ek verseker weet, is dat Israel het, en as jy die geskiedenis van Israel lees, hulle het die heel tyd afvallig geraak van die Here. Die Bybel sê afkeerig, hulle het back, die Engels sê backslide. Hulle het die heel tyd hulle hart afgekeer van hier af, dan het hulle teruggegaan in afgodsdiensten en so aan, het hulle weer in hulle ou weeg gewandel. Sodra daar een goddelike koning opstaan, dan is dit net vir 'n tyd lang, en as dit verby is, dan is dit ook nog maar verby met Israel, dan is hulle weer in die baalgode in. Maar hulle het, en ek wil jy moet een ding verstaan, hulle het die lewendige God, die God, die enigste waaragtige, die God van die leerskare, het hulle gedien, die God wat homself gemanifesteer het in die woestyn, het hulle gedien, hulle het gehoor van die Here, hulle het gesien, hulle beleef die Here, hulle beleef God op 'n kosbare wyse, en een van die woorde wat Jeremia moes geprofeteer het, is toe hy in Jerusalemse straat te gaan staan, die Here sê vir hierdie Jeremia, profeteer hierdie woorde, hy sê, want gaan oor die eilande, van die Keteers en kyk, stuur na Kedar en gee daar goed op, ag op, en kyk of so iets gebeur het, of 'n nasie sy gode verruil, wat nie as gode is nie, maar my volk het sy heerlikheid verruil, vir wat geen voordeel bring nie. Met ander woorde, hulle wat die waaragtige God dien, sê nee, ons soek nie, ons soek die Baals, ons wil Baal dien, God gee, God voorsien, God maak 'n weg, die Here maak deur, die Here doen hierdie dinge, dis die God wat ons dien, ons weet, ons hoor wat met ons vaders gebeur, en die Here spreek, en die Here gebruik sy, die kragte om te spreek, en dinge gebeur, daar is dinge wat voor die volk gebeur, wat hulle kan sien en ervaar dat die Here leef, maar hierdie, die Bybel sê, hout en klip, wat geen gode is nie, daarvoor, hulle buig voor daai goed neer, en sê, hierdie is ons God, en hulle vat hulle, die Bybel sê, hulle afgode het hulle goedere opgevreet, hulle het hulle beeste, en hulle vee, en selfs hulle dogterkies en seentjies, aan afgode gaan offer, byvoorbeeld in die vallei van Hinnom, waar daar een afgod gestaan het, nou het ek die afgodse naam vergeet, maar nie te min, hy staan daar met een groot mond gestaan, wat hulle vier binnenkant hier die ding gemaakt het, hy het een lelike gezicht gehad, dat uitgebeeld is, hulle hande werken, net die nasies, hulle het gewandel in die weef van die nasies, nou vat hulle goedere aan, gooi hulle daar in, jy weet, om te offer aan die God, en selfs babiekies het hulle gaan offer, levendig laat doodbrand, in die vallei van Hinnom,
En jy sien, die gees van abortus is nog altyd aan die werk, is maar nou net geskei van lewende geoffer, deur om die kinders in koperhande te gaan plaas, wat aan afgode offer, is dit nou maar net soos 'n stofsuiertjie, wat die babietjies uit mekaar uitsuig, in die moeder se skoot, en wat die babietjies opsny, en hoe sien ek uit, en ek pas op wat ek nou sê, maar hoe sien ek uit dat God die parskuipe sal trap van die nasies as gevolg van hierdie gemors? En soveel kinders van die Here sê nee man, dis freedom of choice. Jy sien ons lewe in die laaste dae. As jy die boek van Openbaring lees, die boek van Openbaring hoofstuk 3, daarvan af vers 14 sal jy lees van die kerk van die Laodiseense. Laodiseense beteken die menseregte kerk of die mensekerk. Dis my, ek het reg. Dis my way, en Jesus sê, weet jy wat? Hy praat met die kerk en hy sê ek is nie eers in daai kerk nie, ek staan buite die deur en klop. Mense vandag wil hulle way, hulle steek hulle vuiste op na God en sê my way or the highway. Ek sal nie die Here dien maar as die Here dit sê en dit doen nie, dan moet jy nou maar besluit wat jy wil doen. Maar maak kom ons maak dit ons mind oop en kom dit by 'n punt uit. Verstaan jy wat ek sê? Maar mense vandag is so self en eie ek gekonsentreerd, en ons kan bietjie later daaroor gesels as die Here wil. Maar hierdie Jeremia moet gaan en hy profeteer, en hierdie hele Israel en Jode, die Juda is deur vlek en deur dring met sonde, en ek het van die goed nou vir u genoem. Daar sê hy in Jeremia 2, jy kan saam my lees, en ek weet ons gaan bietjie blaai so bietjie vanmôre terwyl ek die skrifte aanhaal, dat jy kan verstaan wat die woord van die Here sê, en ek wil net so vlugtig deur dit werk om vir jy te wys hoe siek, wat sê die Here van hierdie volk, sy volk. Hy sê daar in Jeremia 2:26, soos 'n dief in die skande kom as hy uitgevind word, so het die huis van Israel in skande gekom. Hulle het konings, hulle konings, hulle vorste, hulle priesters, hulle profete, wat vir 'n stuk hout sê, jy is my vader en jy my klip, jy het my gebaar. Hy sê die hele volk is siek, die hele volk is deurdring met sonde. Gaan lees bietjie Jesaja 1, hy sê die hele liggaam is siek. God sê die hele liggaam is siek. Kyk gou 'n bietjie daar in Jeremia 5, daar in vers 1, hierdie is een van die mooiste gedeeltes vir my. En hoor bietjie wat sê die Here vir sy volk, sê bietjie sy volk. Hoor wat sê die Here vir Jeremia en vir Baruch en so aan. Hy sê vir my, hy spreek deur Jeremia, hy sê, swerf rond in die strate van Jerusalem en kyk tog en verneem en soek op sy pleine of jy iemand vind, of daar een is wat reg doen, wat waarheid soek, dan sal ek daaraan vergifnis skenk. Die Here sê, Jeremia, jy en Baruch en so aan, of wie ook al nog saam met hom was, hy sê julle, hy sê gaan uit, nie julle twee of drie kies, gaan uit en gaan kyk of julle enige ene kry, enige ene wat reg doen, en ek sal vergifnis daaraan skenk. Die Here sê die hele volk het vir my afvallig geword, die vorste, die priesters, die profete, almal het van my afvallig geword. Jy vra maar Dion, hoekom sê jy dit vanmôre? Jy gaan nou hoor. Hoor bietjie wat sê hy daar in vers. Nou kom Jeremia. Nou is Jeremia bietjie geruk en hy sê maar wag, wow. Here, ek weet ek moet rondswerf en kyk en wat aangaan, maar ek hoor wat hy sê, maar nou dink Jeremia, hoor wat sê hy? Vers 4. Maar ek het gesê, hulle is maar die geringes. Hulle het dwaas gehandel omdat hulle die weg van die Here, die reg van hulle God nie ken nie. Hy sê daarom dien hulle die Here nie. Nou sê hy, laat ek na die grootes gaan en met hulle spreek, want hulle ken die weg van die Here, die reg van hulle God, maar hulle het almal saam die juk verbreek, die stroppe stikkend gestamp. Hy het gedink, okay, hierdie armes, hulle, jy weet, nou gaan hy maar na die konings en na die profete en na die priesters van God toe in Juda. En hy sê, ek sal by hulle kyk, want hulle ken ons na die reg van God. Hulle weet, hulle, en hy sê, hulle almal het hierdie juk verbreek, hulle het die strop bestikkend gestamp. Hulle het van God afvallig geword. Israel is deurtrek
met sonde, hoereerdery, afgodsdiens, hierdie backsliding. Kyk gou weer daar in hoofstuk 2. Ek het gesê ek gee teaching, dis hoekom ek so 'n bietjie rondblaai, maar ek wil hê jy moet in jou Bybel volg dat jy kan sien. Die Here praat dan, hy praat van julle het my die ware bron, die bron van die lewende waters het julle verlaat. En hy kom daar in vers 19 en hy sê daar, hoor bietjie wat sê hy, jou eie boosheid sal jou tuchtig. En jou afkeerighede, daai woord afkeerighede is eenvoudig net 'n Engelse woord, your backsliding. Jou terugval, jou afkeerigheid sal jou straf. Weet, as jy baie keer met ongelowiges praat, dan sê hulle, maar hoe kan een God van liefde dit toelaat? Hoe kan een God van liefde my hel toestuur? Dis nie God wat mens hel toestuur nie. Dis my sonde wat maak dat ek, en maar hy geef ons die weg. Hy geef ons die weg. Hy sê hoe julle dit kan ontvlug. Maar nie te min, jou eie boosheid sal jou tuchtig en jou afkeerighede sal jou straf. Weet dan en sien dat die verkeerde, dat dit verkeerd en bitter is, dat jy die Here jou God verlaat het, en dat my vrees nie by jou is nie, spreek die Here van die leerskare. God sê, dit is 'n bitter ding dat jy God verlaat het. En weet jy wat God sê dit vandag nog? Dis 'n bitter, weet jy hoeveel keer, ek sê altyd, die twee dinge wat van die hartseerste in hierdie lewe is, en wat my oud maak, die eerste ene is natuurlik kindermishandeling, dit vernietig my emosioneel, as ek dit sien en van hoor en al die dinge, en die tweede ding is kinders van die Here wat terugval. Jy lei hom na die Here toe, jy preek dat daar bloed in jou keel geproe word, jy bearbei daai ou vir die Here. Jy bid vir hom, jy praat met hom, en op die einde raak hy so afkeerig van die Here, want die Here gee nie vir my 'n werk nie. Dit is ding, die Here, ag, as ek weet nie, my vriende, en hierdie agter tentasies, en is altyd iets anders, en iemand anders, nie jy nie. Ek gaan nou vir julle dit bewys. Of kom ek wys dit nou vir julle. Dis altyd iemand anders, nooit jy nie. Hoor bykie wat sê daar in vers 23, ons het nou in vers 19 gelees, lees wat sê in vers 23. Nou vraag die Here, hoor wat sê hy vir Israel, hoe kan jy sê, ek is nie verontreinig nie, ek het nie agter die baals aangeloop nie. Israel sê, hoe kan jy dit sê? En die Here sê, kyk jou weg in die dal, weet wat jy gedoen het. En dan praat hy verder, hy sê, kyk na jou seuns en dogters wat jy geoffer het, kyk na die afgodediens, kyk wat jy gedoen het. Maar Israel het gesê, nee Here, ek is regverdig. Hoor wat sê hy daar in vers 35, nogtans, ek weet ek lees somor, maar dis 'n teaching, ek wil hê dat jy moet dit self sien. Ek kry nie baie tyd deesdae om teachings te gee nie, maar omdat ek nou twee keer gepreek het, wil ek graag bietjie stilstaan. Hy sê in vers 35, nogtans het jy gesê, ek is toch onskuldig. Gewis het sy toren om van my afgewend, kyk, ek sal met hom na die gereg gaan, omdat hy sê, ek het nie gesondig nie. Die Bybel, God, hy hou aan sê, ek het nie gesondig nie. Selfs Jeremia 3 vers 11, sê hy, toe die Here vir my gesê, die afkeerige Israel het haar siel geregverdig, meer as die ontroue Juda. Jy sien, die grootste sonde, wat onvergeeflik is, is, want jy kan nie gered word, sonder om nie te glo nie. Die grootste sonde is ongeloof. As jy nie glo aan die Here Jesus Christus, dat hy vir jou gesterf het, en wat so offer bly daar vir jou oor? Wat so offer bly daar vir jou oor? Amen. En een van die grootste dinge naast dit, is mense wat hulle self regverdig. Ek sien dat soveel mense, dan gaan praat ek met hulle, ons praat ek. Ek het gister weer met mense gaan praat. Ons praat so baie met mense, oor hulle, oor dan kom hulle daar aan, dan sit hulle by my, dan praat ek met hulle oor, ek het nou onlangs mense gehad, van hier nabij, oor die huweliksprobleme. As hulle aankom, dan regverdig hierdie ene homself, want sy is die fout, sy het die skuld, en sy sê nie, hy het die skuld, hy het die fout, hy het die pak, en is al
altyd 'n geblameshifting omdat dit al uit die tuin van Eden uitkom, want toe Adam, toe die Here na Adam roep en hy vra, "Waar is jy?" Toe sê hy, "Ek is naak." Toe vra die Here, "Wie jy toe kenne gee as jy naak is?" Toe sê hy, "Hierdie vrou wat jy vir my gegee het." Ja. Ja. Here, ek weet ek is naak, maar my vrou. Ja. En die vrou sê, "Ai ai ai ai, man. Maar die slang." Ha? Mense regverdiger hulle self. Kom ek sê vir jou, stop het om jouself te regverdig. Neem verantwoordelikheid vir jou eie sonde. Want solank as wat jy gaan, oh nee. Ek verstaan daar situasies waarin jy kom, wat nie lekker is nie en wat jy werklik 'n victim is. Maar jy moet verstaan, dat waar jy jou self vandag bevind, is as gevolg van al die jare se saad gesaaierij, goed of sleg. Want saad saai is net finansies nie, is gesindheid, liefde, al hierdie ding. So wat nou gebeur is, dat ons sien hierso, dat mense raak afvallig van die Here as gevolg, en hulle vat nie autoriteit vir hulle situasies nie. Hulle vat nie eienaarskap oor wat hulle doen nie. Dis al ja, verantwoordelikheid is die regte woord. Oor wat hulle doen nie. Nee, ek is, en plaas daarvan, en die Here sê vir Israel, alleenlik herken jou sonde. Hy sê alleenlik, herken jou sonde. Jy is waar jy is, as gevolg van sonde. Verstaan nie wat ek probeer sê? Nou, ek wil iets baie duidelik stel, ek sê nie dat as jy nou deur die borsiekte vandag, nou is dit noodwendig sonde, en as kinders van die Here wat aan kanker sterwe, wat nooit, ek praat dan nie van, maar ek praat van, hoor wat ek sê, luister bietjie dieper as net wat ek sê, dat ons sonde skei ons van God, en hou op om jouself terugverdig, almal kry die skuld, tot die hond kry die skuld, jou werkers kry die skuld, man, die Ford bakkie kry die skuld, die kakkerlak in die kombuis wat al 20 jaar in die dreinse gat bly kry die skuld, jou goudvis kry die skuld, almal kry die skuld, behalwe jy, jy kry nie die skuld nie, en die Here sê, Israel, jy sien nie jou sonde raak nie, hy sê maar alleenlik, daar sê het in vers 13, alleenlik ken jou ongeregtighede, hy sê, erken het, ken dit, weet dit, jy sien, daar was geen berou en bekering nie, Jeremia 3 vers 3, hoor bykie wat sê die woord van die Here, Here sê eers daar in vers 2, slaan jou op na die kaal heuwels en kyk, waar is jy nie onteer nie, aan die paai het jy vir hulle klaar gesit, soos Arabier in die woestijn, jy het die land ontheilig, deur jou hoerery, en deur jou boosheid, ek hou van die woord hoerery, want is so in jou face, mense wat sê, pastoor, hey, die woord sê so, hy sê, hoerery, jy het die land ontheilig, deur jou hoerery, en deur jou boosheid, en die reënbuie is ingehou, en daar was geen laat reëns nie, maar jy het 'n hoere voorhoof gehad, jy het geweier om jou te skaam, die Bybel sê, jy het geweier, dat daar berou in jou hart kom oor jou sonde, luister vir my, ek praat vanmôre, en ek wil iets nou sê, en jy moet my asseblief baie mooi hoor wat ek nou sê, luister wat ek sê, en luister mooi, ons is in 'n tyd hier in Suid-Afrika waar het nie goed gaan nie. As jy dink dinge gaan goed, dan sê ek vir jou, dwaas word wakker. Dinge gaan nie goed polities, finansieel, in elke facet, geestelik, oral te gaan die goed nie. En grootlik is die preekstoel geblameer daarvoor, want jy sien die predikers vandag preek nie meer bekering nie. Ons lewe in 'n mense tyd. Wanneer ek jou wil laat lekker voel, want ek soek jou geld, ek soek jou teenwoordigheid in my kerk, ek soek jou lidmaatskap, en daarom sal ek nie jou saamgebleierij en gehoereerderij en gedrinkerij en allerhande dinge, sal ek nie aanspreek nie, ek praat nou van nie, ek nie, ek praat nou van, dit is die attitude daar buiten, om jou, want dit is 'n mensekerk, het gaan oor jou, oor alles hoe om jou beter te kry, hoe om jou beter te laat voel, hoe om jou op te rig, hoe om jou, en Jesus sê, as jy my wil dien, verloon jouself. Hy sê die eerste ding, as jy my wil dien, verloon jouself. Raak ons slaaf van die eie ek, van jou geregtigheid. En die Here kom, en ek sien in hierdie tyd waarin ons lewe, sien ek, dat
dit gaan baie swak in Suid-Afrika. Ek wil vir u sê, omdat ek vanmorgen met my mense praat, met my nasie praat, en moet nie asseblief hier in iets lees wat ek nie sê nie. Maar die Heere praat met jou Afrikaner. Die Heere praat met my Afrikaner. Jy moet luister. As jy dink hierdie droogte is deur onrein geest in die lig weerhou, dan moet jy wakker skrik. Bybel sê God spreek deur die weer. Julle ongeregtigheid het die weer teruggehou. Julle ongeregtigheid het dit terughou. Die Here kom aan 2 Kronieke, ons almal quoteer daai vers, 2 Kronieke 7 vers 14. As my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle self sal bekeer, as my volk oor my naam uitgeroep is, hulle self verootmoedig, bid, my aangezicht soek, hulle bekeer, dan sal ek die hemel uit doorrek, sal land genees. Net voor het sê die Here, as ek die hemel toesluit. En my volk, waaroor my geroep is. Ons, wie sy volk, geestelik gesproke, in die konteks van, ons wie weergebore is. Sê die Here, dat, as my volk oor wie my naam uitgeroep is, maar hulle verootmoedig, maar die Afrikaner is 'n trotse ding. Want sodra as wat ek iets aanspreek, dan strip jy jouself. Dan raak jy kwaad, dan blaas jy daai kuite 10 bar op. Hoe kon hy boukie knyp hy broek vas? En hoe kon hy dit sê? Hoe kon hy sê dat ek moet ophou? Kom ek sê vir jou, Godse woord sê dit. Godse woord sê dit. Godse woord sê dit. Hy sê verootmoedig, maar ons is trots. Ek gaan nie jammer sê nie, oh nee, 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 nee. Hy kan vir my kom jammer sê. Hy het my laaste nie sy arm 2 cm opgetel as myne nie. Hy sal vir my moet kom jammer sê. Broer, die woord van die Here sê, dat ons moet onsself verootmoedig. Hy sê, in die laaste tye, ek sal nou nie meer die skrif afsluit, in die laaste dae sal 'n swaar tye kom, mense sal liefhebbers van hulle self wees, dan praat hy van onversoenlik. Onversoenlik. En hy praat nie van die mense daar buiten nie, hy skryf van die kerk, hy praat van die kerk, hy sê in die laaste dae sal 'n swaar tye kom, want mense sal liefhebbers, die eerste ding wat hy sê is, hulle sal liefhebbers van hulle self wees. Dis ek. Hy sê, dan gaan hy aan en hy noem dinge, hy sê bandeloos, altigloos en al die dinge, en hy sê, hulle sal onversoenlik wees. Hoe sien ek vandag? Daar's gevalle waarmee ons werk, waar die man en vrou wil net nie versoen nie. Die boeties wil net nie versoen nie. En ek praat nie van die ongelowiges nie. Hulle wie sê, ek is een kind van God. Die woord sê, verootmoedig jouself en gaan. Versoen, versoen. Julle sonde het een skeidsmuur tussen julle en julle God geword. Dis wat hy sê. Hoor wat ek vandag vir u sê. Nou sê ons maar, hoekom die rede, nou kom jy van hierdie ouwens wat Heer is sê in hulle hart, hulle bedoel seker goed, ons bestraf die duivel, stop dit, stop dit, bekeer jou, kom aan, kom op jou aangezig, bely jou hart uit, staan op en gaan maak reg, gaan maak reg. Die Heer sê, swerf rond op die straat, kyk of in my volk, context van die kerk vandag, want Israel is een type van die kerk, Israel is nie die kerk nie, hoor wat ek sê, in context van die boodskap, Heer, as jy gaan kyk, of waar een is, wat recht doen, nie eers my godsmanne doen meer recht nie, in context van my boodskap, preek hulle, selfliefhebberende, is my woorde, ek weet nie of al so woord is nie, selfliefhebberende boodskappe, het gaan oor jou, in plaas van om te sê, so spreek die God van die heel af, so sê die Heere van die leer skare. Nee, ons kan nie dit doen nie. Luister vir my, jy kan jouself strip vir my vandag, maar luister, dis die waarheid. God spreek met die Afrikaners, God spreek,
God spreek met ons. Luister wat ek sê. Luister wat ek sê. Luister wat ek sê. Luister wat nie ek sê nie, wat die woord van die Here sê. Bekeer jou vinnig na die Here toe. Laat daar berou kom. Maar jy sien baie mense kom en sal hulle sê, okay, ek sal, want ek wil reën hê of wat ook al. Lees gou saam in Jeremia 3 vers vanaf vers 8. Hoor bietjie wat sê die woord van die Here. Vanaf vers 8. En ek het gesien toe ek uit oorsaak vir die overspel van die afkeerige, dis die backsliding, die afkeerige Israel haar verstoot het en haar skeibrief gegee het, dat die ontroue, haar sister Juda, nie bevrees was nie, maar gegaan en ook self voreer het. En vanweë haar ligsinnige hoerery het sy die land ontheilig. Ja, sy het overspel bedrywe met hout en klip, met ander woorde afgodsdienst. En die Here praat ook van fisiese overspel en hoerery. Want hy sê, ek het julle vet gemaak, ek het julle versadig en julle het soos vet rinneke die land, of soos vet hingse die land deurgeswerf, elkeen gerinnek vir die vrou van sy naaste. Die Here sê dit onder andere. En hy sê, vers 9, hoor weer, en vanweer haar ligsinnige hoerery, sy die land ontheilig, sy het overspel bedrywe met hout en klip. Maar, hoor nou wat sê die Here, vers 10, maar ook ondanks dit alles, het die ontrouwe haar sister Juda, haar nie met haar hele hart tot my bekeer nie, maar valslik, spreek die Here. Die Here sê, ja, daar was 'n vorm van bekering, oh yes, maar dit was valslik. Ok, Here, ons wil reën hê. En as jy daar opstaan, dan trap jy weer terug na jou drankborrels toe. Dan gaan jy weer terug na jou wat ook al. Na jou, kom ons wees nou eerlik, na jou vet rasisme toe. Na al jou goeders toe. Om daar te gaan bewys, dat jy is die uitverkore in Suid-Afrika. Moenie 'n sot wees nie. Dis wat Spreuke sê. Moenie 'n dwaas wees nie. Dis hierdie goed wat maak dat hierdie goed oor ons kom. Gaan lees jou Bybel. As jy dink, dis nie so nie, gaan lees asseblief jou Bybel. Ek weet daar's predikers wat sê, nee, hierdie ding is nie van God af nie. Dis uit en uit die duivel. Dis hoekom ons moet nou die saamkom en die duivel bestraf. Hulle lees nie hulle Bybels nie. Finish en klaar. Hulle ken nie hulle Bybels nie. Hoor wat ek sê. Die Here, hoekom doen die Here dit? Die Here is lief vir jou. Hy is lief vir my. Hy soek. Ons moet na hom toe kom. Hy soek. Ons moet tot bekering kom. Die Here wil ons, die Here wil ons as nasie, sê hy kom terug, kom terug. Kom terug met 'n verootmoedigde hart. Daar moet ware bekeer en berou en omswaai in jou lewe wees. Ek gaan nou by dit uitkom. Kom ons lees graag in Jeremia 5, dan vanaf vers 26, hoor bietjie wat sê die woord van die Here. Want onder my volk word goddelose gevind. Hulle loer soos voelvangers buk. Hulle het 'n val gestel. Hulle vang mense. Soos 'n hok vol voels, soos hulle huise. Vol bedrog. Daarom het hulle groot en ryk geword. Nou hoor bietjie wat ek sê. Hierdie praat grootliks van ook die leiers. Die leiers wat goddeloos is. Wat veronderstel is om die volk te lei. Hy sê, hulle het afkeerig raak, hulle het soos ouwe voels vang, soos hulle hok vol voels. Daarom het hulle groot en ryk geword. Kyk maar bykie vandag na die Purpose Driven Church, die Emergent Church, die Unity Church, die ekumeniese beweging, en al hierdie dinge, dis die grootste kerke, met die grootste orkeste, met die beste instrumente, maar wat die Gees van God nie het nie. Meeste, dank die Here, daar is uitsonderinge, ek prys die Here daarvoor, maar in die meerderheid, het mense, ryk en ryk, is hulle kerke soos een hok wat voels gevang het, en hulle is goddeloos. Amen. Dis nou weer bietjie iets daar op daai noot. Vers 28, hulle het vet, hulle het glad geword, selfs gaan hulle oor die maat van boosheid heen, reg verskaf hulle nie, selfs die reg van die wees nie, dat hulle voorspoedig kan hê nie, ook handhaaf hulle die reg van die behoeftiges nie.
En weet jy wat, terwyl ek hierdie vers lees, en ons praat nou maar nog oor bekering, en ons praat nou oor ware bekering, wil ek hê dat jy moet een ding verstaan, dat ek ontmoet soveel mense, en ek het dan vir jou gesê, wat terugval, hulle val terug. Maar soveel kinders, sogenaamde kinders van die Here, baie keer vandag, ons ontmoet hulle oralste, en ek seker af, en miskien het jy ook al met mense gepraat, of dalk is jy vandag self met so'n mindset. Dat jy sê, jy is werklike kind van die Here, maar daar is geen vrug wat daarvan kan getuig nie. Met ander woorde, jy sê, maar ek is 'n kind van God, maar jy lyk en ruik en proe nog net soos die wêreld. Ons sê, nee, maar ek meen, ek is lief vir die Jesus. Ek glo in God, soveel keer sê ek mense, gloe, en dan praat ek met hulle, en sê hulle, ek glo in God. Weet jy dat die Bybel sê, in Jakobus 2 vers 19, die duivels glo ook? En hulle sidder? Die Bybel sê, die duivels glo ook in God. So die feit dat jy net in God glo, beteken niks vanmorgen. Jy sê daar, jy moet een waarachtiglike omswaai maak, na die Here toe, jou beklee met Jesus, soos mense wat op een vliegtuig staan, en hulle weet die vliegtuig gaan val, en moet uitspring, hulle trek eers een valskerm aan. Verstaan nie dit? Jy sê nie, ek glo nie valskerm nie. Ek glo, denk jy, wie gaan dit doen? Nie jy nou nie. My ouwens sê vandag, nou staan hulle op die punt van om ewigheid in te gaan, ek glo in God. Dood is hulle. Die Bybel sê, die duivels glo ook. Hy sê, maar jy moet jou beklee. Met ander woorde, jy moet waarachtiglik tot redding kom. Waar is die bekering vandag? Waar is berou oor sonde en kinders van God se lewens vandag? Jy sien dit nie. Jy hoor dit nie. Inteendeel, daar is 'n geaanhoudende wandel, toewydende wandel in sonde onder so baie wat hulle vandag onder die naam van Christen keer. En toch sê die woord van die Here, hy wat sê dat hy gemeenskap met die Vader het en in die duisternis wandel, lig en die waarheid is nie in hom nie. Nee, ek het gemeenskap met die Vader, ek ken, en in duisternis wandel. Dit beteken nie om in die aand uit te gaan, duisternis nie. Dit beteken sonde. Jy sien soveel kinders van die Here vandag, en ek verstaan as al mense wat sukkel met goed, ek verstaan dit, geloof my, as al een ons wat het verstaan, is dit ek. Ek verstaan as al mense en sê maar, met my hele hart, siel, verstand en kracht, en ek die Here, maar hier is hierdie klein ding wat my aanhou, en ek wil vir jou sê, jou hart is op hier, hou net aan glo, en die uur gaan kom, wanneer daar ding gaan breek, hou net jou geloof in die volbringde werk van Jesus Christus, hou net jou geloof daar, maar hier praat ek nou van een doelbewuste wandel, met ander woorde, iets wat hy bring forth, is een doelbewuste wandel, ek raak siek, ek raak sat, ek is tot hiertoe, om te hoor van kinders van die Here, wat dan doelbewust terselfde tyd in duisternis wandel, wat sê nie, ek is een kind van die Here, maar o maat, daar is een gedrinkery, en een gevloekery, en een geskellery, en een gelosbandigheid, en blysaam, en oreer, en al hierdie dinge, ek verstaan dit nie, ek raak siek van dit. Kom by mense, dan vloek hulle soos matroos, en nou dag kom ek by jou, hy vloek soos een matroos, en ek stap uit en ek wil graag met hom bykie begin deel, en ek deel met hom, en hy sê, ek is ook een pastoor. Ek dog toe, wow, ok. Maar jy vloek soos ek weet nie wat nie. Nou waar kom dit nou vandaan? Toch sê die woord van die Here, nou huis, laat daar geen vuiltaal uit jou mond uitkom nie. En ek vat uit voorbeelde, so gehoreerdraai, nee, maar ek kan nie help die pastoor, die man het my mislei, ek verstaan misleiding, ek verstaan temptasie, maar wanneer jy sien, een vrou raak ontklee, haar kloop a teenoorgestelde richting, weg man, moet nie daarby op die strand geloop, ek het een swakheid met pornografie, en dan op Sandy Beach wil gaan rondloop nie. Ek het een swakheid met dobbelarry, maar nou gaan rij die altra by Emperor's Palace, binnen, nee, kyk het hoe lyk hulle parkering, ek wil hierdie lyne weer kom oorverf, jy leeg man,
Amen. Ek moes toilet toe gaan, toe draai ek by Emperor's Palace in. Jy lieg. Jy raak weer vastgevang in hierdie goed. Jy gaan terug, moet nie dwaas wees nie. Ek vir ons, kyk, ons allemaal sondig in woord of in daad, in gedachte. Kyk, niemand van ons is perfect nie, die woord van die Here sê dit vir ons ook net so, nie. Niemand van ons is perfect nie. Maar, hier praat ek van 'n doelbewuste wandel. En as jy nou sulke dinge gaan speel met sonde, ek het 'n swakheid met pornografie en met vrouens, maar ek voel hier my groep om met prostituie te werk. Jy lieg. En jy weet, daar is sulke gevalle. Daar is regtig sulke gevalle. Dis die waarheid, daar is sulke gevalle. Die Heer het my geroep om met my prostituie te werk. Boetie, jy het beslis nie van God af gehoor. Dit was daai onrein gees wat langs jou gestaan het en gesê, jy's geroep vir hoere. Kom aan, amen. Maak het sin wat ek vanmorgen sê. Nee man. Ons moet wegbreek van hierdie goeders af. Kom, ek sê vir jou, die kerk is onrein, en toch sê die woord van die Here, Jesus kom terug, Efesiërs 5, 6, 7, 28, daar kan jy gaan lees, Jesus kom terug, om die kerk te stel met die wegraping, ek geloof nog in die wegraping, maar wanneer Jesus Christus kom, om die kerk voor die Vader te stel, wat sonder vlek en sonder rimpel is, sonder vlek en sonder rimpel is, hy sê, julle moet die kleed bewaar, en die kleed haat, wat met die sonde bevlek is. Maar vandag moet ons nie dit hoor nie. Nee. Hoor bykie wat, ek sluit af, ek wil afsluit graag. Hoor bykie wat kom hier so in Jeremia 5, daar in vers 30. Kom ons lees gauw saam daar. Hy sê, 'n ontsettende en 'n afskielike ding het in die land gebeur. Hoor wat sê die Here God sê, 'n ontsettende en afskielike ding het in die land gebeur. Die profete profeteer vals. En dan hulle sê, oefen die priesters mag uit. En hoorie, en my volk wil dit ook graag so hê. Maar wat sal julle doen aan die einde daarvan? Hy sê die profete profeteer vals. Daarom vat ek vanmôre, ek preek nie om terug te kom nie. Ek bedoel met alle respek, pastoor, maar ek preek nie om terug te kom nie. Ek bedoel met alle respek, verstaan my hart. As julle my nie wil teruggee oor die woord nie, 100%. Ek preek want ek weet mense hoor nie meer die waarheid nie. En ek wil nie voor God staan met dit wat ek weet, ek het jou nie gewaarsku oor jou doelbewuste wandel in sonde. Hoor jy wat ek probeer sê? En die Here sê nee, hy sê, maar hulle profeteer, en vat dit in konteks van die kerk vandag, hoeveel mense sê, kei huwelike, met hulle oogies wat so flikker op camera, keis, kan deel van die liggaam van Christus wees, ou boet, jy kan 'n 10 pond hamer vat, en om in probeer slaan, hy gaan nie pas nie. Ek sê nie, moet die guys nie vir hulle kan kom sit, maar, hy moet hom bekeer. Om in die koninkryk van God ins te stap. As jy nie saam my stem nie, dan asseblief skeer Galasiërs 5, Kolossense 3, 1 Korintiërs 6 en nog ander plekke, Romeine 1, Levitikus 17, 18, ga skeer dit uit jou Bybel uit. Die woord van die Here sê, maar toch sê die kerk, nee, en dan vraag hulle vir hierdie profete, hierdie priesters, is Jesus die enigste weg? Hulle vraag enig vir een van hierdie groot kerkleiers, op Larry King Live, vraag hulle, is Jesus die enigste weg? En hy antwoord, ek weet nie, ek kan nie sê nie, nee. En hy het omtrent die kerk van 25.000 mense, oom Joel Osteen. Ek wil vir jou sê, dat daar is manne, wat soos hulle trap stel, en mense vang. Mense, ek het nie 'n probleem, as 'n gay en 'n reerder, en wat ook al in my kerk kom sit nie. By all means, ek sal my grootste liefde gee. Evangelisasie was nog altyd hierdie stelling gewees. Love the sinner, but hate the sin. Met ander woorde, ek het jou so lief,
jy kom en ek preek vir jou en ek is lief vir jou en alles, maar broer, die Here red jou nie in sonde nie, hy red jou van sonde, hy red jou uit sonde, daarom sê die Here Hebreërs 13, sê hy, kom van die stad Jerusalem af uit, buiten na hom toe waar hy gekruisig is, kom uit, want Jerusalem is volgens Godse woord, is dit een hoerstad, hy sê, kom uit buiten, want Jesus is nie eens in die stad gekruisig nie, hy sê, ek red jou van sonde, kom uit, gelees Hebreërs 13, God red ons van sonde, hy red jou nie in sonde nie, en kom ek sê vir jou, as jou geloof in Jesus Christus waaragtiglik is, as jou geloof in hom bly, sal daar die goed breek, hier staan een man wat daarvan kan getuig, die swaarste verslawings en goeders wat ek nooit met iemand sal deel, wat saam my graf toe sal gaan, ek sal met iemand daar praat nie, breek die Here, pa, breek hy toe, dit sal my doodskaam, as ek hy goed ooit moet noem, ek sal nooit in my oog in publiek wees nie, maar die Here het daai goed gebreek. O, ek ken die naam, dit is so kostbaar, ver bo alles. Amen! Dis die naam van Jesus Christus van Nazareth. Kom ons sluit af, bly gaan na Jesaja 30 toe, asseblief. Ek wil julle toch een skrif daar wys. Jesaja 30. Hoor bykie wat sê die woord van die Here daar in vers 9, dis ook die selfde ding, Israel, hoor wat sê hy, want dit is een wederstrewige volk, as julle daar, Jesaja 30 vers 9, dis die boek net voor Jeremia, hy sê, want dit is een wederstrewige volk, leenachtige kinders, hy sê vir julle is leenaar, julle is wederstrewig, maar as een pastoor het vandag sê, die pastoor het nie liefde nie, as hy so recht uitpraat, sê hulle, pastoor, jy weet natuurlijk, jy het geen liefde nie. Die woord van die Here sê in 1 Korintiërs 13, die waarheid is saam met die liefde bly. So as ek jou waarheid vertel, as ek lief is jou, sal ek jou die waarheid vertel. Hy sê, want dit is een wederstrewige volk, leenachtige kinders, kinders wat die wet van die Here nie wil hoor nie, en aan die sieners sê, sien nie, en aan die profete, profeteer vir ons nie wat reg is nie, spreek vleitaal vir ons, profeteer bedreerij, wyk, hoor wat sê Israel, wyk af van die weg, buig af van die pad, laat die heilige van Israel voor ons aangezig verdwijn. Om te denk, hulle sê vir die heilige van Israel, die almachtige God van die heelal, sê hulle, laat hy voor ons verdwijn, ons wil nie van God weet nie. Maar profeteer nog vir ons, bly jylle, ons wil het nie hoor wat sê die Here nie, profeteer vir ons vleitaal, bedreerij, en weet jy wat, soveel kinders van die Here, vra dit vandag, deur hulle acties. Nou wat is ware bekering? Ware bekering is nie om kerk toe te kom, nie, jy moet kerk toe gaan, die woord sê dit. Het is nie om in die kerk naam gekoppeld te wees nie. Broer, as jy nou dood gaan, want toe gaan jy nie, ek gaan helemaal toe, hoekom? Nee, want ek sit in die so en so kerk. Dit is nie om in een kerk naam gekoppeld te wees nie. Dit is nie om kerkaktiviteite by te woon of in te wees, soos ek hoofouderling, hoof dit, tannie van dit en dit, nie. Dit is nie tradities soos klere drag nie. Baie mense dink, man, weet jy, ek is een kind van die Here, want ek het 2000 rand soet. En baie mense sê, jy mag nie op my kansel preek, hulle nog het van een keer het vir my gesê, jy moet in my kerk een baiekie dra, ek sal, maar jylle sien hoe sweet ek soos een bees, so die kans dat ek dier my boodskap gaan kom is amper nul, dan gaan jylle my moet opwek, o die ou is dood, is omdat jylle pastoor vir gesê, ek moet met een baiekie preek, ek hou van een baiekie, ek dra een baiekie, maar moet nie vir my sê, omdat jy een baiekie dra, nou is die salving op jou nie, die salving is nie gekoppel in een baiekie nie, maar, baiekie is aan, nou mag jy preek, nou mag ek nie preek nie, nou mag jy preek, nou mag jy nie preek nie, nou mag jy preek, nou mag jy nie preek nie, is dit die waarheid? Nou ek sê, daar is niks wat met die baiekie, en ek dra baiekie, net nie op een hittige dag soos dit nie, maar ek is mal oor een baiekie, ek hou van soet, ek is mal oor een soet, ek beloof dit, maar, moet nie vir my sê, God sy naam is gekoppel aan een baiekie, aan een 699 Edgar soet nie. Klere drag, of een stemtoon. Ouwens sal, as hulle met jou praat, sal hulle, ja, my Lanny, en ja, as hulle begin praat oor die Here, o, ja.
Dan kry hulle so, hier dan, dan sê hulle beskik heilig. Kos verander die licht in die kerk. Het jy al gehoor, ek bedoel het nie lelik nie, hoor my hart het ek probeer sê. Ek glo in die manifestatie van Heilige Gees meer as enig iemand anders. Ek glo aan die gawes. Ek glo aan die gawes. Maar as 'n ou nou iewes skielik, nou sê hy, vandag is hy man, maar as jy oor die Here begin praat, ja, pastore, dan raak elke woord kry e agteraan. Pastore, weet pastore wat, die Here het vir my gesê, daai dag, dan sê ek, wat het hy vir jou gesê, nee, hy het my gesê, waarvan praat ons, ek weet nie pastore, maar klink redelijk heilig, nee, maar mense koppel aan die bekering, of die salving, daar sal die pastoor preek, niks wat met die ene, ek like het, ek het so vriend wat so praat, dis kostelik vir my, ek hou daarvan, maar moet nie vir my sê, as ek nou begin praat, en die Here het gekom en hy het gesê, en daar is die salving nou op hom, nou waar was die salving 2 minute terug, amen, of, jy weet, met sy stemtoon, kom aan mense, ons moet nie met God game speel nie, kom ek sê vir jou, as jy gebroken is voor God, kan jy skaars asemhaal, as jy gebroken is voor God, sê God, as ek hier naaste aan jou, want op die ene sal ek let, wat bewe of my woord, hier is my aanneemlik, een gebroken siel, en God sê, op hom sal ek let, dan kan jy, wie van jy, die pastoor wat hier sit, sal miskien weet waarvan ek praat, en ander mense, as God jou hart breek, kan jy skaars praat, nou waar is die ees nou, waar is die baiekies, het nie kracht om 'n baiekie aan te trek, maar God is hier, God is hier, hy het my hart deurweek in sy doopbad van smarte, ek ken sy hart, weet jy waarvan ek praat? So moet nie bekering koppel aan die kerk, of aan ek gaan kerk toe, of ek is in so nie, ek wil jou vraag, as jy dood gaan, want toe gaan jy sê, nee, ek gaan hemel toe, dan vraag ek op grond van wat, ek het nou die aand gevra, en as jy antwoord enig iets anders is, behalwe dat sy bloed alleen, sy bloed alleen. As jy antwoord enig iets anders is as dit, dan wil ek vir jou sê, het jy vandag een probleem, en moet jy tot redding kom. Jy moet tot redding kom. Jy sien, die geloof, nou moet ek het baie mooi uitstel, en dan sluit ek af, die geloof wat jou in die Here sit, is geloof wat jy glo, en die geloof wat jou daar hou, is glo. Dit is nog altyd dieselfde glo. Die manier om in oorwinning te kom is net om te glo. Maar omdat ek gered is, die uitvloeisel daarvan sal goeie werke wees. Want standvastige geloof in die Here produseer goeie werke. Ek doen nie hierdie dinge om gered te word nie, ek doen dit want ek is gered. Het is die uitvloeisel van my verhouding met die Here. Ek wil afsluit hier om vir jou te vra, wat sal die einde daaraan wees, aan jou pad vandag, kyk in jou eie hart en lewe, hoe lyk jou pad, kom ons allemaal sluit ons oor, ek wil even vir 'n oomblik, moet jy net bietjie stil wees voor God, ek vraag dat jy sal baie aandagtig luister, wat ek nou vir jou gaan sê, moet asseblief dat niks jou aandag aftrek nie, en ek bedoel hier in alle opregtheid, ek bedoel het in alle toewijding aan die Here, ek het nie vandag geboodskap gepreek, wat praat van sonde perfekteloosheid nie, nee, maar die kerk is bokke nie meer skape nie, en is tyd, die Here roep jou terug, maar wat sal die einde wees, van die pad waarop jy nou is, kind van God, deursoek jou hart, kyk waar staan jou, waar staan jou saak met die Here, kyk in jou eie hart en lewe, ek weet nie, ek ken nie een van julle nie, kyk in jou eie hart en vermoor, Here, ek wil bid in die naam, Here Jesus, dat u sal kom deur die krag van die Heilige Gees, en elke hart sal aanraak, Here, dat u mense vermoor sal kom besoek, my God, ek bid het nie omdat ek 'n diens gee, of omdat ek maar net iets, ek bedoel het uit my hart, uit my Vader, kom staan stil in hierdie plek, ek gaan vraag,
Net terwyl die gitaar alleenlik net so speel so bietjie. Niks emosioneel nie. Niks emosioneel nie. Kyk net in jou eie hart. Ek vra jou weer eens, maar wat sal die einde wees daaraan? Wat sal kom van die pad waarop jy nou is? Maar wat sal die einde wees daarvan? Jy het vanmôre nodig om dalk voor die Here en reg te maak. Die Here het jou vanmôre oortuig van dinge in jou eie hart en lewe. Die Here het jou oortuig vanmôre van dinge wat uit plek uit is. Ek wil u vra, moenie teen die prikkels skop nie, my geliefde. Moenie teen die prikkels skop nie. Moenie stry teen God nie. Die Here is genadig, die Here is so genadig en daarom gee hy jou nog kans. Daarom gee hy my nog kans en daarom sal hy ons kans gee solank as wat ons lewe. Maar jy moenie met jou siel dobbel nie, want jy weet nie wanneer jy kan doodgaan nie. Wat gaan gebeur? Maar wat sal die einde daaraan wees? Here, vanmôre wil ek u vra, spreek tot elke hart. Da sholormon gewist haar dotolosier da kan. In die naam van die Here Jesus wil ek u vra, Vader, om u hart, om u hand uit te strek. Ek pleit by u vanmôre, my boetie en sussie, moet asseblief nie dat hierdie tyd verbygaan nie. As jy vanmôre sit in jou saak met die Here, is nie reg nie. Gaan ek vir jou vra om ons gaan, moet dit nou doen, die luister eers klaar. Ek gaan jou vra om uit te kom en nie voor te kom staan of te kniel waar jy net bietjie alleen tyd saam met die Here gaan spandeer. Ek gee my woord, niemand sal jou snaaks aankyk nie. Niemand sal iets van jou dink. Jy moenie worry wat die mense in elk geval sê nie, man. En dan sal ek na die tyd net kom en hand op my op jou lê net om saam met jou te stem. Jy het nodig om uit te bely dinge wat tussen jou en God staan. Jy moet daai goed op die naam noem. Jy moet sê, Here, vergewe my. En die Bybel sê, bely en laat staan. Bely en laat staan. En jy los het vanmôre hier voor. Jy het nodig om uit te kom en jou hart skoon te maak. En as jy opstaan, weet jy, jy moet na mense toe gaan, by wie jy moet gaan regmaak. Doen dit. Moenie harder teen die prikkels kop. Daai wat jy in jou hart voel, daai oortuiging. Doen dit, my boetie en sussie. Doen dit. Is die mense wat vanmôre sê, pastoor, ek wil net uitgaan om bietjie te gaan bid. Ek wil net uitgaan om bietjie te gaan bid. Ek weet daar's dinge wat nie reg is nie. Bid asseblief vir my, help my. Jesus is die soete naam vir my. Stel even een bietjie nader. Heer, ek wil bid dat u die mense sal aanraak. Staan 'n bietjie voor aan, bid julle net, pas maar net 'n bietjie tyd saam met die Here, want die Here wil met julle werk. Dankie, Jesus. Kan u saam met my bedien asseblief? Ek soek 'n geestelike dame wat saam met hierdie dame kan bid. Pastoorsvrou. My Jesus is die schoonste naam vir my. Yeah.
Geliefdes, deur die genade van die Here, reis ek die land deur en bedien woord en sang. En ek wil u aanmoedig om my te nooi na u gemeente vir sangbediening. En wanneer ek sang bedien, bedien ek ook woord tussenin. En ek sing al hierdie ou Pinksterliedere uit die hart uit, man. Pinksterliedere soos ons gaan juig daar in die hemel, hierdie ou koortjies en dan al die lof en al die eer. Ek hoor die waterstrome val, bring het my nader te wees soos Jesus. Ek weet die Here maak 'n weg, die Here is my herder en so voorts. En het al van my musiek gehoor op Kruiskyk. Maar ek wil u aanmoedig, bespreek my dat ek na u gemeente kan kom of u bijeenkoms, waar ook al het mag wees. Enige, vergeef my Engels, maar enige event, daar gaan ek. En ek kom bedien met sang, en as jy vir my sê, jy wil woord bedien, dan bedien ek, jy wil ek met woord bedien, dan bedien ek woord, maar maak met ons contact, bespreek my, en ek weet dat ek weet, die Here gaan u seën. As daar een ding is, wat ons beleef in ons bediening, oor en oor waar ons kom, is die salwing van God se Gees, en baie van u, wie ons bediening ken, en ons bediening volg, weet waarvan ek praat. Die salwing van die Heilige Gees, wat rus op hierdie bediening, dus woorde kan ek nie beskryf nie, en dis al wat ek ook wil hê, is die salwing van God se Gees op die mens, om mense in die woordigheid van die Here in te lei, en te vloei soos die Gees van die Here mens beweeg. Maak vandag met ons kontak, bespreek ons, om te kom na enige, een funksie wat jy het, of wat ook al, vir sangbediening, of natuurlik woordbediening, net soos die Here jy lei, maar maak met my kontak, ek wag vir die oproep, die Here seën. Jesus, I'm